Welkom by ons bespreking oor die toenemende gebruik van sosiale media. Vandag gaan ons verken waarom platforms soos Facebook, Twitter en Instagram meer integraal tot ons daaglikse lewens word. Die opkoms van sosiale media is grootliks as gevolg van tegnologiese vooruitgang. Met wydverspreid slimfoongebruik en hoëspoed internet, toegang tot sosiale media was nog nooit so maklik nie. Sosiale media blink uit daarin om ons verbind te hou. Of dit nou is om vriende en familie in te haal of om te netwerk vir loopbaangeleenthede, hierdie platforms verseker dat ons net 'n klik weg is van die bou van verhoudings. Dit is ook 'n spulpunt vir die deel van inligting en inhoud. Van die jongste nuus tot gebruikergegenereerde inhoud, sosiale media is 'n goed toe om ingelig en betrokke te bly. Vermaak is binne handbereik op sosiale media en bied 'n verskeidenheid inhoud van video's tot regstreekse strome, verryk met boeiende kenmerke soos stories en uitgebreide werklikheid. Vir besighede is sosiale media 'n kragtige hulpmiddel vir digitale bemarking en 'n handel, wat dit makliker as ooit maak om advertensies te teiken en produkte direk deur hierdie platforms te verkoop. Sosiale media bevorder ook gemeenskapsbetrokkenheid en ondersteuning. Gebruikers kan by groepe aansluit, aan besprekings deelneem en mobiliseer vir sosiale sake waarvoor hulle omgee. Beïnvloeders en professionele persone gebruik sosiale media om persoonlike handelsmerke te bou en hul loopbane te verbeter, om hul vaardighede en prestasies aan 'n breë gehoor tentoon te stel. Sielkundige en sosiale faktore speel ook 'n beduidende rol. Die gevoel van behoort en erkenning wat ontvang word deur likes en sares kan baie verblydend wees. Die globale bereik sosiale media breek kulturele en streeksgrense af, mense wêreldwyd verbind. Boonop verbreed die gratis toegang die impak daarvan, wat dit toeganklik maak vir almal. Soos ons gesien het, is die redes agter die toenemende gebruik van sosiale media is veelsidig, wat wissel van tegnologiese tot sosiale en sielkundige faktore. Dankie dat jy by hierdie verkenning van sosiale media se groeiende rol in ons lewens aangesluit het. Soos dit aanhou ontwikkel, sal die invloed daarvan op die daaglikse lewe, handel en kommunikasie net toeneem.